Liewe vriende, baie welkom by hierdie opgeneemde Goeie Vrydagdiens. Dit is lekker dat jy saam kyk. As jy dalk op reis is of op vakansie is dit spesiaal dat jy op hierdie manier deelneem aan die gemeente se Paasfeesvieringe. Ons het nagmaal vandag in die kerk, maar ek nooi jou om iewers waar jy ook al sit, dalk hierdie dag met 'n stukkie brood en 'n slukkie wyn, ook die Here te ontmoet en die Here te aanbid. En ek kan ook hierdie diens dan so afsluit. Ek gaan vandag lees die lydingsverhaal soos ons dit kry in Openbaring 19. Voor ons daarby kom, nooi ek jou om te luister na 'n mooi stukkie musiek wat ons opgeneem het van die gemeente O Heer uit bloed en wonde. As die musiek klaar gespeel het, sal ek vir ons bid en dan gesels ons verder. Kom ons luister na die pragtige lied. Liewe Here, baie dankie dat ons Goeie Vrydag kan vier. Dit is moeilik, Here, om te verstaan hoe dat hierdie dag goed kan wees, want die lyding is vir ons verskriklik. Die beelde van U aan die kruis, die getuienis van die Bybel ontstel ons. Maar dankie, Here, dat ons weet, U kom gee U self vir ons. Mag ons in U liefde ontdek op hierdie dag. Mag ons U genesing kry en so beleef dat hierdie Vrydag nie net verskriklik is nie, maar ook goed. Amen. Nou, liewe vriende, daar's verskillende maniere om die Bybelse boek Openbaring te lees. Ek lees dit op die voorstel van die teoloog Eugene Peterson as 'n evangelie, wat in simboliese taal geskryf is. Die bekende storie van Jesus word hier reg aan die einde van die Bybel nog 'n slag vertel, maar hierdie keer in fantastiese beelde. Die stories is almal daar. Jesus' geboorte lees ons in Openbaring as die kosmiese konflik tussen die vrou en die draak. Die transfigurasie van Jesus lees ons as die stryd tussen die twee getuies en die dier uit die aarde uit.
Pinkstergebeure lees ons Openbaring 22 as 'n nuwe Jerusalem. En van die Paasgebeure lees ons in Openbaring 19. Jesus se kruisiging is die bruilof van die lam en sy opstanding is die ruiter op die wit perd. Nou, hierdie twee visioene verseker dat die Here Jesus se verlossing tegelyk 'n intieme en persoonlike ontmoeting met die Here is, maar ook 'n geweldige hemelsoorwinning. Jesus se kruis en opstanding is 'n liefdesverklaring van die Here en ook 'n aanval op die bose. Vandag lees ons dan nou die eerste deel, Openbaring 19 vers 1 tot 10 en Sondag die tweede gedeelte. Maar kom ons lees dan nou saam Openbaring 19 vers 1 tot 10. Hierna het ek iets gehoor soos die harde geluid van 'n groot menigte in die hemel wat uitroep: Prys die Here! Die oorwinning, die heerlikheid en die mag behoort aan ons God. Regverdig en reg is sy oordeele, want hy die oordeel voltrek oor die sedelose vrou, wat die aarde deur haar onsedelikheid verwoes het. Hy het die dood van sy dienaars op haar gewreek. Verder het hulle uitgeroep: Prys die Here! Haar rook styg tot in alle ewigheid op. Die 24 ouderlinge en die 4 lewende wesens het gekniel, die God aanbid wat op die troon sit. Hulle het gesê: Amen, prys die Here. Toe daar 'n stem van die troon afgekom wat gesê het: Loof ons God al sy dienaars, die wat hom vrees, klein en groot. Ek het iets gehoor soos die geluid van 'n groot menigte, soos die gedruis van 'n groot watermassa en soos die gedreun van swaar donderweer. Hulle het uitgeroep: Prys die Here! Die Here ons God, die Almagtige, heers nou as koning. Laat ons bly wees en juig en aan hom die eer gee, want die bruilof van die lam het aangebreek en sy bruid het haar daarvoor gereed gemaak. God het haar dit vergun om fyn, helder, blink klere aan te trek. Hierdie fyn klere is die regverdige dade van die gelowiges. Toe sê die Here vir my: Skryf op, geseënd is hulle wat aan die bruilofsmaal van die lam genooi is. Verder sê hy vir my: Dit is die woorde van God en hulle is waar. Toe het ek voor sy voete op my knie neergeval om hom te aanbid. Pas op, sê hy toe vir my, ek is 'n mededienaar van jou en van jou medegelowiges, wat aan die getuienis vashou wat Jesus gelewer het. Aanbid God, want dit is Jesus wat die getuienis gelewer het. En dit is die Gees wat die profesie gegee het. Ons lees tot sover. Liewe vriende, julle onthou dat Jesus se hele lydensverhaal afspeel teen die agtergrond van die Joodse Pasga. Eksodus vertel dat die kinders van Jakob vir jare lank slawe in Egipte was. Toe het God vir Moses gestuur om hulle daar uit te lei. Maar die Farao wou nie dat gaan nie, en so het die 10 plaae aangebreek. Die laaste plaag, die dood van die eersgeborenes, was verskriklik. Dit het eintlik gemaak dat die Farao hulle laat gaan het. Maar die Israeliete is van hierdie dood van die eersgeborenes gespaar deur die Pasga ritueel, deur die ongesuurde brode en die brood aan die deurkosyne. En so het hierdie Pasga ritueel 'n teken geword, 'n waarborg geword van God se verlossing wat hy vir elke geslag gee. Nou, Jesus se laaste dae speel dan af tydens hierdie fees. Jesus se laaste ete met sy disippels gebeur in hierdie tyd. Sy kruisiging speel af tydens die Joodse Pasga. In die Nuwe Testament noem ons dit die Paasfees. Vir ons Christene is Jesus die laaste Paaslam wat deur homself te gee God se verlossing vir ons bring. As Openbaring dan van Jesus se verlossing praat, gaan haal dit ook die storie al die pad terug by die Eksodus verhaal, by Moses en die Farao en die uittog storie. Openbaring 15 tot 18 vertel op 'n verbeeldingryke manier hierdie storie nog 'n slag. Eers word 7 plaae aangekondig in Openbaring 15 en dan sing Moses weer sy loflied, maar hierdie keer sing die medegelowiges saam. En die lied van Moses is ook die lied van Jesus, die lied van die lam. Ons lees dit in Openbaring 15. Groot en wonderbaarlik is die dade, Here God Almagtige, reg en betroubaar is die optrede, koning van die nasies. Wie sal U nie vrees nie en U naam nie verheerlik nie. U alleen is heilig. Al die nasies sal kom en U aanbid, want hulle sal sien dat U handelswyse regverdig is. Openbaring 16 vertel dan van die plaag wat as 7 bakke oor die aarde uitgegiet word. En dan in Openbaring 17 word ons voorgestel aan die nuwe Farao. En in hierdie geval is die Farao die sedelose vrou.
Sy word kleurvol beskryf, kom ons lees. Ek is toe deur die Gees meegevoer en in die hemel, en die engel het my na die woestyn toegeneem. Ek het 'n vrou gesien wat op 'n helder rooi dier sit. Die dier was oortrek met godslasterlike name en het 7 koppe en 10 horings gehad. Die vrou was uitgedos in pers en helderrooi klere en opgetooi met goud en edelstene en parels. In haar hand het sy 'n goue beker vol losbandigheid gehad, die onreinheid van haar onsedelikheid. Op haar voorkop was haar naam geskrywe en dit het 'n verborgde betekenis. Die naam was Groot Babylon, die moeder van die sedeloses en van die losbandigheid op die aarde. Ek het gesien dat die vrou dronk is van die bloed van die gelowiges, van die bloed van die mense wat vir Jesus getuig het. Nou hierdie vrou word genoem 'n sedeloos en losbandig. Die 2020 vertaling noem haar selfs 'n prostituut. Maar haar sedeloosheid het niks te maak met seks of promiskuïteit nie. 'n Mens moet dit simbolies verstaan. Net soos wat 'n prostituut seks verkoop sonder ware intimiteit, sonder 'n egte verhouding en dis 'n leë belofte maak, so maak hierdie vrou. Sy adverteer 'n lewe vol plesier en rykdom en geluk, maar sonder 'n verhouding met die Here. In plaas van die Here ry sy op 'n godslasterlike dier. Vertoon sy haar helder klere, spog sy met haar juwele, sy skink 'n beker van genot en vergiet die bloed van die gelowiges. En so lok sy mense weg van die Here af. En dis mos nou presies wat die oorspronklike Farao gedoen het. Onthou julle, Moses het eers vir die Farao gevra om hom toe te laat om die volk vir 'n dagreis in die woestyn te laat trek, om daar vir God te aanbid. Maar die Farao het dit geweier, en so het hy God se mense van hom af weghou. En dis presies wat die sedelose vrou nou nog 'n slag doen. Sy hou ook mense weg van God af. Later in die Ou Testament vertel die profete soos Hosea en Esegiel ook van die sedelose vrou. En word sy 'n simbool om God, 'n mens se gebroke verhouding met die Here te beskryf. In hulle taal en hulle idioom word Israel sommer self die vrou wat haar ware liefde, die Here verlaat en agter al wat 'n man is aanloop. Die sedelose vrou verlei en word verlei om ander dinge in die Here se plek te kies. En vriende, gewoonlik as mense 'n stukkie soos die lees, soos van die sedelose vrou, dan probeer ons haar streke in ons wêreld ontmasker. Maar dalk moet ons nie so ver gaan soek nie. Want die simbool van die sedelose vrou konfronteer ons ook met ons eie lewe en met ons eie keuses. Draai ons ook weg van die Here? Is daar ook dinge wat ons tussen ons en die Here toelaat? Is daar dinge wat dalk vir ons belangriker geraak het as die Here? Die storie van die sedelose vrou konfronteer ons met ons eie vergulde afgode en ons bekers van genot. Miskien maak ons dit die vrou en miskien reduseer ons mekaar ook tot gebruiksartikels. Verruil ons verhoudings vir transaksies. Gryp ons eerder as om te gee. Lewe ons 'n lewe sonder liefde. As ons in die spieël kyk, sien ons dalk iets van hierdie sedelose vrou in onsself raak. En moet ons erken dat ons ook maar lekker sukkel. Maar dan, in Openbaring 19, ons teksgedeelte verander alles. Ons het gelees dat die musiek begin speel en ons hoor 'n halleluja lied. Prys die Here is maar die Afrikaanse vertaling vir die Hebreëse woord halleluja. En hierdie halleluja word 4 keer in hierdie lied gesing as prys die Here, prys die Here. Dit is interessant, dit is die enigste plek in die Nuwe Testament wat die frase prys die Here so in sy Hebreëse halleluja vorm direk aangehaal word. Daar is 'n spesifieke rede om Openbaring te doen. Die psalmbundel is daar 6 psalms, Psalm 113 tot 118, wat bekend staan as die Hallel psalms, die Halleluja psalms. Hierdie psalms is elke jaar tydens die jaarlikse Pasga-ete gesing. Psalm 113 en 114 voor die ete, 15 tot 18 na die ete. As Openbaring 19 dan hierdie psalm sing, Halleluja sing, kondig dit 'n Paasete aan. Nooi dit ons om toe kom aan te sit by hierdie vryheidsete. En kan ons verwag word om soos Moses en sy mense gered te word. Maar wat doen die lam? Openbaring beskryf nie Jesus se lyding en sy kruisiging
soos wat die ander evangelies te doen nie. Ons weet die lam is geslag. Openbaring 5 word al vertel. Jy onthou dat Openbaring 5 die verlosser aankondig as die leeu van Juda, maar as die leeu dan verskyn, is die leeu nie 'n leeu nie, maar 'n lam, en 'n lam wat geslag is. Daar was ook verwysings na Jesus, 'n kruisiging en wonde op ander plekke in Openbaring. Openbaring is baie duidelik dat Jesus deur Paaslam te word vir ons verlossing gee. Maar hier in Openbaring doen die lam dit op 'n ander manier, want die lam hou 'n bruilof, die lam hou 'n troue. God se mense, die kerk, is die bruid. En anders as die sedelose vrou met haar pers en rooi klere, word met die bruid fyn, helder, wit, blink klere aangetrek. As 'n teken van haar reinheid en regverdige dade het ons gelees. Die lam kom en herstel ons ontrouheid, ons gesukkel, die stukkie sedelose vrou wat soms in ons lê. Die Bybel brys van beelde waar God beskryf word as 'n bruidegom en sy mense as die bruid. Jesaja, Jeremia en Esegiel praat van God se mense as sy bruid, en die verbond is eintlik God se liefdesverklaring. En as Jesus kom, sê hy is die bruidegom, sy mense, die kerk, is die bruid. Die wonder van die lam, die verlossing wat die lam in die taal van Openbaring 19 bring, is dan 'n nuwe verhouding met die Here. Die Here het homself gegee om ons ontrouheid te genees. Hy trek ons weer wit klere aan en verklaar sy liefde aan ons. Ons kan die Here aanbid, naby die Here lewe en sy versorging beleef. En dan, vriende, dan volg die bruilofsfees. Skielik is God se kinders nie net die bruid nie, maar sommer ook die gaste by die fees. En dan is Jesus se lyding skielik in die fees voor ons. Ons onthou sy liggaam wat vir ons gebreek is. Ons onthou sy bloed wat vir ons vergiet is. En by die bruilofsfees van die lam bied die Here Jesus hierdie tekens aan as 'n liefdesverklaring en 'n versekering. En 'n stukkie brood kan ons ontdek dat hy homself vir ons gegee het. En 'n stukkie wyn kan ons hoor dat hy ons vryspreek, dat hy ons nuut maak. Hy trek vir ons spierwit bruidsklere aan en beloof aan ons sy oneindige liefde. En al wat oorbly vir ons is om halleluja te sing. Amen. Liewe Here, dis dan nou ons wil antwoord met 'n halleluja. Prys die Here. Dankie Here dat U baie naby aan ons kom. Dat U ook in ons eie seer en gebrokenheid en vrae en worsteling inkom en ons genees. Mag ons op hierdie Vrydag U genesing ontvang. Mag ons U liefde hoor. Mag ons nuwe mense word. Amen. Liewe vriende, ons sien mekaar dan weer Sondag by die Paasfees opname as ons verder uit Openbaring 19 lees. Maar nou spreek ek graag die seën oor jou uit. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die teenwoordigheid van die Heilige Gees sal by jou wees. Amen.